Kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie in hierdie oggend dat ons die kinders kan wees. En Here, dat ons die voorreg mag hê om in die teenwoordigheid te wees. Here, dankie dat U ons deel maak van die koninkryk, deel maak van die koninkryksplanne. Here, dat U ons roep, maar U roep ons nie net nie, U rus ons toe. Here, ons is vanoggend hier by mekaar en elkeen van ons wat vanoggend hier sit, kan op die een of die ander manier getuig van die genade en getuig van die grootheid en getuig van wonderdade wat U gedoen het, van die voorsiening. En ek kom vra Here in hierdie oggend dat U weer opnuut deur die woord en deur die Heilige Gees in elkeen van ons harte sal werk om U met nog meer ywer te dien. Ons dankie Vader en ons bid dit in Jesus naam en die kinders van die Here sê Amen. Amen. Baie dankie. Dankie Kornay, dankie. Geef vir Kornay een lekker handeklap toe. Baie dankie Kornay. Kenneth is op een rugbytoer, denk ek, en is my altyd lekker om ook vir Kornay hier te hê. Kornay waardeer dit baie. Kom ons staan, dan praat ons saam. Staan saam met my op en dan doen ons ons soldaatbelijdenis. Hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê lekker hard saam met my as jy gereed. Sê saam met my, ek is 'n soldaat van Christus. Kom ons probeer weer. Ek is 'n soldaat van Christus. Sorry julle. Onderbreek ek julle. Kan ons weer probeer? Een laaste maal. Okay. Ek is 'n soldaat van Christus. Op my pos sal ek bly staan. Onstuitbaar in my geloof en geanker in die woord. Met my mond bely ek, met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Third time lucky. Baie dankie julle. Jy kan jou Bybel oopmaak by Efesiërs. Ons gaan op twee plekke lees in Efesiërs. Ons gaan begin in Efesiërs 6 by ons tema teksgedeelte en dan gaan ons teruggaan na Efesiërs 2 en 'n paar verse daar saam lees ook. Maar kom ons begin met Efesiërs 6 vanaf vers 10. En terwyl julle blaai vir die mense wat die eerste keer hier is, as jy hier is vir die afgelope 4 of 5 weke, dan mag jy onder die indruk wees, hierdie is dat dalk 'n satelliet van een of ander kompanie, maar dit is nie helemaal so nie, is op die regte plek hier, en ek en Alex is nie kapelane van een of ander aard nie, so hou net uit, ons is nog 3 weke so, en dan gaan ons weer in gewone klere wees, dan tree ons seker uit of iets, ek weet nie. So, Efesiërs 6, kom ons lees saam vanaf vers 10. As Paulus wat skryf, hy sê, verder nog dit soek julle krag in die Here en in sy groot mag, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied, in die dag van onheil, en nadat jylle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op jylle pos kan bly staan. Bly dan op jylle pos, toegerus met die waarheid as gordel om jylle heupe, en vryspraak deur God as borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan jylle voete. Daarby moet jylle altyd geloof as skild in jylle hand hê, want daarmee sal jylle die brandpyle van die bose kan afweer, en dan vanoggend se gedeelte vers 17, sit die verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Net weer julle herinner, die van julle wat dalk een gemis het, ons is besig met dit is oorlog en die Christense lewe is oorlog. Ons kan nie verby dit kom nie. En julle ouens, wanneer ek in die loopgrawe lê en die patrone vlieg oor my kop, dan moet ek skerp wees en ek moet wakker wees. Ek kan nie daar dink aan allerhande ander goed nie, ek kan nie my aandag laat aftrek nie, want as ek my aandag laat aftrek, wat gaan gebeur? Dit kan my lewe kos, dit kan my makker se lewe kos. So, ons moet wakker wees, ons moet skerp wees, en dit is waar hierdie gedeelte gaan, dit is wat Paulus hier vir die gemeente probeer sê, en ons moet bewus wees, ons het 'n regte, echte stryd. Hierdie is 'n regte, echte oorlog, en ons vyand is 'n regte, echte vyand. Die duivel loop rond, lees ons in 1 Petrus 5 vers 8, soos 'n brullende leeu, en hy soek vir iemand om te verslind. Ons lees in Johannes 10 vers 10 ook iets van hom, waar daar staan, Jesus sê, die dief kom net om te steel en te slag en om uit te roei.
ek het nou gehoop, jylle ken al die vers. Ok, gaan memoriseer hom by die huis, sal jylle, skryf Johannes 10 vers 10, jylle som kry. Ok, so hierdie vijand van ons het 'n baie besliste agenda met jou. Hy wil jou verniel, hy wil jou vernietig, hy wil elke bietjie lewe uit jou uit, en hoe meer hy jou aandag kan aftrek, dier allerhande goede wat in jou lewe gebeur van die Here af, hoe beter voel hy oor homself. En sy agenda behels, dat hy wil jou huwelik afbreek. Hy wil hê, daar moet niks oorblijf van jou huwelik nie. Hy wil hê, jy moet 'n ongeduldige, ongepoetse, iemand wees wat die hele tyd met kwaad en bitterheid, en hy sit sy planne in plek, hy wil jou getuienis diskrediteer, hy wil alles doen wat hy kan doen, om my en jou te laat uitval in die strijd. Weet jy, ek dink baie keer, ek dink die vijand weet hoe God sy genade werk, en sy liefde werk, en ek dink nie hy soveel gepla, harm, om jou ongered te probeer maak nie, maar hy wil jou net neutraliseer. Hy wil net hê, hoor die man, jy moet nie so baie praat oor die Here nie, bly net 'n bietjie stil. En as hy die geleentheid kry, wil hy toch hê, jy moet op 'n plek kom waar, weet, wanneer jy praat oor die Here en sê, wat, jy sê jy is 'n Christen, maar jy doen al hierdie goeders. Hy wil daai goeders in my en jou lewe inwerk, en daarom moet ons bewus wees van hierdie. En dis hoekom Paulus sê, in Efesiërs 6 vers 11, sê jy om daar in jy Bybel, trek die volle, sê nie vir die ou langs, en jy moet die volle wapenrusting aantrek. Jy kan nie die weermag in die slagveld ingaan met 'n halwe wapenrusting. Hoor nie wat, my borsharnas is te swaar, ek los hom vandag. My geweer, ag wat, ek weet nie of ek regtig, ek weet nie of ek ooit iets raak skiet nie, so ek gaan hom maar by die huis los. Weet, en ek sien baie kinders van die Here, dis ekstra troepe wat inkom. Is seker daarvan. Waar was ek nou? Ek kan nie met 'n halwe toerusting oorlog toe gaan nie. En Paulus sê, hy maak het duidelik, hy sê dit eintlik 'n paar keer, hy sê, trek die volle wapenrusting aan. Hoekom? Sodat jy kan staande bly, sodat jy op jou pos kan bly, sodat jy nie uitval nie, sodat jy sterk staan. En ouens, ek wil hê jy moet hierdie ding mooi hoor. Wanneer ek nie my wapenrusting aantrek nie, dan is ek, die Engelse woord is vulnerable. En die vyand sal dit uitbuit keer op keer. Ok, so ons gekyk na 'n paar items. Eerste ene is die waarheid as gordel. Ons het mekaar gepraat, dis die gesag, so ons moet dit aantrek. Chris is jy reg daarvoor om dit te wys. Ons het mekaar mooi verduidelik, jy onthou wat dit al daai goed betref. As jy dit gemis het, gaan luister dit asseblief op die internet. Ons sê dit elke week, die preke word op die internet gelaai, so jy kan dit daar gaan luister ook, maar moenie by die huis bly en dit luister nie, ok? Kom hier na toe en luister het eerstans hierso. Item nummer 2, ons het met mekaar gepraat oor die borsharnas van vryspraak, trek het aan, ons het met mekaar gesê, nummer 3, die bereidheid om die skoene, is die evangelie van vrede te gaan verkondig, ons moet dit aantrek, ons het met mekaar laas week gesê, en Alex het mooi met ons gepraat oor die skuld, het hy nie 'n mooi skuld gemaakt nie? Ek is baie beïndruk, ek het gaan voel aan die koper en goud en silver en alles, en toe voel ek is rarig net voelie, maar dit het echt gelijk, ek was so teleurgesteld toe ek vat, en is actually fully, dit het so echt gelijk, ja, so, en het vir julle mooi verduidelik, die skuld vat jy oral saam met jou, jy gaan nergens sonder jou skuld, en dit is toch wat Paulus sê in die vers ook, hou die skuld van geloof by julle, en dan kom ons nou by die verlossing as helm, volgende week gaan Alex praat oor die woord as swaard, so, dit is nou, wat ons vir mekaar sê, dat ek en jy moet gereed wees vir hierdie oorlog. Nou ouwens, ons is mos nou by die reek, so ek mag sekere goed sê wat ek in, en ek is in uniform, so ek mag sekere goed sê wat ek onder normale omstandighede nie. Maar jy het die video gekyk van die oorlog nie, en baie keer lyk het vir my, Christene, hulle is net te lig in die broek baie keer. Hulle is net te sag, en hulle is net te, ek weet wat die regte woord is nie, maar hulle is net, hulle wil net altyd gepamper lang word. En weet, nou iemand weer dit gesê, nou is ek weer kwaad daar oor. En weet julle, ek dink die vijand het baie keer 'n fees, ek sê dit ook al, ek het ook al 'n paar keer gesê, baie keer staan die vijand net terug en sê, hoor, ek moet net niks doen nie, want hierdie ouens doen goed genoeg op hulle eie. En nou, ons moet nie so sensitief wees, en lig geraak wees, en vinnig kwaad raak nie. En Paulus sê dit so mooi, en sê, 'n man van God moet iemand wees wat die kwaad kan verdra. Kan ek maar sê, 'n vrou van God moet 'n vrou wees wat kwaad kan verdra. Weet julle, mense gaan stupid goed sê, hulle gaan stupid goed doen, en ons moet nie so lig geraak wees, ons moet 'n bietjie taf wees. Weet jy, as ek saam met jou in 'n loopgraaf lê, en die patrone vlieg oor ons, ag, dan gaan ek nou nie regtig besorgd wees, dat jy nou 'n bietjie kort af met my was, toe jy nou vir my gesê het, die radio werk nie.
Hierdie radio werk nie. Ek praat nie meer met jou nie, want jy praat nie mooi met my nie. Nee, dis toch wat ons doen. Hier is 'n oorlog. Hier is 'n oorlog en ons moet 'n bietjie taver wees. Ons moet 'n bietjie, amen. Sê vir jou langs en wees 'n bietjie taver, man. Okay? Hier is nie graad 2 klas nie. Hier is nie primêr nie. Hier is oorlog en ons moet reg wees daarvoor. Okay, so ons kom by die helm van verlossing. Ek het vir Alex gevra, hy moet vir my helm maak, maar hy het nie tyd gehad nie. So ek moet maar doen met hierdie helm. Wat 'n regte egte weermag helm is, maar jy sal sien die Romeinse helm lyk baie meer indrukwekkend. Ek dink wat gebeur het, jy sal sien, wat noem hulle hierdie tipe kleer? Hulle noem het camo. Wat beteken dit? Kamouflering, né? Nee? Ja, jy het gehoor van die ouens wat nie opgedaag het vir hulle militêre eenheid nie. En die sersant vra vir die troep, hoorie, waar was jy gewees met beskermende operasies? Sê nee, ek was undercover gewees, jy het my net nie gesien nie. En ek dink, baie Christene is undercover, nee. Nou, ek gaan nou nie oor hierdie helm praat nie, want ek kan nie sien hoe hierdie helm 'n patroon stop nie, maar hy het 'n paar duike in, so ek weet nie of hy 'n paar houe weg het. Ek wil met julle praat oor daai helm, want daai helm het 'n paar spesifieke goed gehad wat ek met julle wil noem. As julle net hierso sal kyk, julle sal sien, hierdie helm, nee, is 'n typiese Romeinse helm wat uit brons gemaak is, baie hard. Dit moes 'n paar houe kon vat wat teen jou gekom het. Dit het 'n oogkap gehad, hierdie het nou nie 'n mooi oogkapie nie, so dat goed wat van bo af kom, wat spat, dalk nie in jou oë beland, soos olie van 'n pijl af nie. Dit het 'n nekkap gehad, wat jou nek beskerm het, dat as iemand sou kap op jou nek, dat jy nie nek af is, nie, as ek het so kan stel. En wat interessant was, van die... Hulle noem het 'n pronk, was perdehare en dit was of geel, rooi of swart, afhangende van die eenheid waarin jy was. En dit was wat hulle gedra het. Julle kan sien, dit was 'n baie populêre item, want dit was blink, dit was shiny, dit was mooi en jy kon aandag trek. En ek kan dink hoe dit moes lyk as jy aangeval was en hier kom 3000 van hierdie soldate op jou afgestorm met sulke helms op, dit moes nogal indrukwekkend gewees het. Ek dink net, hulle het baie slimmer geraak in die weermag om te sê, as jy nie gesien wil word nie, is dit dalk nie die beste manier nie. Weet, jy dra sulke goed as jy gesien wil word. So die weermag vandag het, dink ek, 'n bietjie slimmer geword. So, maar ek wil nou 'n bietjie meer vertel van die helm, en ek wil net hê julle moet hom daar sien, maar eers gaan ek praat met julle oor verlossing, en ek wil vir julle praat oor die neksla, wat die duivel my en jou wil toedien. Want ons moet hierdie helm aansit. En eintlik sit jy die eerste keer hierdie helm aan wanneer jy gered word en jy is veronderstel om dit nooit af te haal nie. Maar wanneer Paulus sê, ons moet hierdie helm opsit saam met die wapenrusting, dan is dit iets waarna ek myself moet herinner. En ek wil dit vir julle vanoggend met julle deel. Maar 2 Petrus 3 vers 9, wil ek net eers dit sê oor rondom verlossing. Verlossing is dit wat Christus vir ons aan die kruis kom bewerk het om my en jou te red. Jesus Christus se bloed het gevloei, sodat ek en jy verlos kan word van onsself, van ons sonde. En ons gaan nou meer praat daaroor. 2 Petrus 3 vers 9 sê, hy wil nie hê dat enige iemand verlore moet gaan nie, dis God. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So, ek aanvaar, 90% van julle wat hier sit is dalk kinders van die Here. As jy 'n kind van die Here is, sê, ek weet hier sit 'n paar mense wat dalk nog nie 'n oorgawe gemaak het aan die Here nie. En jy kom kerk toe, jy hou van wat hier gebeur, dit praat met jou, maar jy weet nog nie waar jy staan met die Here nie. En ek wil vanoggend vir jou spesifiek mooi vra om jou hart oop te maak vir die dinge van die Here rondom verlossing. 'N paar puntjies wat ek daar wil noem op die raamwerk, en ons gaan nou daarby kom, kom ons blaai net na Efesiërs 2 toe, en dit is spesifiek rondom verlossing. Het jy, wie van julle vrymoedigheid om in jou bybelmerkies te maak? Ek wil net kyk, het jy vrymoedigheid, ok, want ek gaan jou vra om so 2 of 3 merkies te maak. As jy onderstreep, kan jy nou onderstreep, maar as jy net merkies maak, dan is dit ok as jy net merkies maak. Ok, so kom ons kyk vanaf vers 1, hoofstuk 2, Efesiërs 2, vanaf vers 1 sê, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes. Wie kan amen sê daar? Ek was dood, ek is verlore gewees, maar die Here genadiglik. Wat voor julle lewenswyse gekenmerk het, julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die fors van die onsigbare magte, die gees, wat daar nou in die werk is in die mense wat om ons gehoorsaam is. Ek wil julle net herinner, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Dit beteken, jou buurman is nie die vyand nie. Ok? Die president van ons land is nie jou vyand, dis nie jou vyand nie. Ok? Sê nie vir die ou langs aan, hou jou gedagtes in toom. Ons stryd
is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte in die lig. En hierdie vers sê, die mense in die wêreld lewe onder hierdie gees. Hulle is onder die invloed van hierdie gees. Hulle word beheer deur die gees. So hulle tree op as vyande teenoor ons. Jesus sê die wêreld gaan jou haat, omdat jy my lief het. Maar dit raak moeilik, want ek kan hulle nie behandel as my vyand nie. So jy het iemand wat kwaad is vir jou, maar jy is nie my vyand nie. So ek gaan nie jou aanval nie. OK? Maar hoe ons aanval, het ons by die skoene van bereidheid van die evangelie, dis ons Satanse grondgebrek afbreek, is om die evangelie te verkondig. Is nie om deur die dorp te loop met vla, oor ons olyfolie te mors en te smeer, waar jy kom, en dan te sê, die duivel kan nie in hierdie buurt inkom nie. Dis net hoe dit werk nie. Nie volgens hierdie Bybel nie, in elk geval. OK, hoe dit werk is, is ons verkondig die evangelie. OK, waar was ek nou by, watse vers? Vers 3, is allemaal daar. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe, ons is deur die sondige begeertes oorheers, en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het, en wat ons gedagtes opgekom het. Paulus sê dit so goed, enige ding wat opkom, dit doen hulle. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word, want hulle harte is rebels teen die Here. Maar, en hier is waar ek wil lees, as jy wil onderstreep, moet jy begin onderstreep, vers 4. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons, hy het ons, sê vir jou langs aan die Here het jou innig lief. Ek het in my Bybel innig onderstreep. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus, lewend gemaak. Uit genade is jy gered, ja in Christus Jesus het hy ons gemaak wat ja in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom in die plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Nou, vers 8, jy is inderdaad deur genade gered, deur geloof. OK, laasweek geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself uit nie, maar is 'n gawe van God. Dit kom nie deur jou eie verdienste nie. Kyk net gou-gou weer na daai helm. Sien julle daai pronk bo-op, die hare, die perdehare waarvan ons nou gepraat het. Dis 'n pronk. Dis 'n pronk. Dis die trots van die soldaat. As jy hom sien, dan sien jy die hare. Net so vir interessantheid, die gewone troepe se hare was so oor en dan die offisiers en was dwars oor. Dis so jy geweet het wie is. So, want onthou nou, hulle het hulle range hier in hulle belt gedra, en as jy tussen 'n klomp troepe is om aan te val, dan weet jy nou nie wie's wie nie. So, as jy vinnig kan sien, kan jy sê, daai is die offisier, net dat jy weet hoe het hulle dit gedoen. OK, so nou vers 9, en dis waar ek weer wil hê jy moet oplet. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. Daai pronk was, die Romeinse soldaat het geweet, dis in my Romeinse rang. Ek dra dit nie in myself nie. Ek dra dit omdat ek onder die Romeinse, net so my redding, my verlossing, is nie in myself nie. Dis nie iets wat ek verdien het nie. Dis iets wat aan my gegee is in die Here Jesus. Vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het ons geskep, en hier is 'n sleutelvers, om ons lewe te wy, as jy wil onderstreep, kan jy daar onderstreep, om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons, wat is die woord daar? Bestem het. God het jou bestem, het my bestem vir goeie dade. OK. Ek wil met julle praat oor die nekslag wat die duivel ons wil toedien, as hy dit sou kon doen, dis wat hy wil doen. Nommer 1, skryf op jou raamwerk, Christus verlos my van sonde en straf. Hy verlos my van sonde en straf. Waarvan word ek verlos? Ek word gedoen. Ek en onthou, ek was 'n jong predikant in Bloemfontein. Ek was net daar gewees en ek preek en ek probeer my beste preek, want jy probeer mos maar altyd die mense ook maar beïndruk, snaaks nê, hoe 'n mens maar vleeslik is. En ek preek en sê van verlossing en as jy op 'n boot staan en jy val oor die boot en jy val daar tussen die water tussen 'n klomp honger leeu's. Toe besef ek, as jy oor die daar gaan die honger leeu's die minste van jou probleem wees. Jy moet weet waarvan jy verlos is, en dis belangrik dat ek moet weet waarvan ek verlos is. 1 Tessalonisense 5 vers 9 sê, God het ons tog nie bestem om gestraf te word nie. Hoor gou mooi, die Here het ons nie bestem nie. Die Here het ons nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur die Here Jesus Christus verlos te word. Die Here het 'n plan, hy wil vir my en jou red. Hy is 'n red God, hy is 'n goeie God wat mense wil red. Hy wil jou red, sê vir die ou langs aan, dis God se plan, hy wil jou red. Hy wil jou red, dit is wat hy doen. Is wat hy doen. Luister ouens, soos die laaste week of 2 weke terug toe ek gepreek het, gesê, die hel is nie bedoel vir mense nie. Die hel is gemaak vir die duivel en sy demone.
Dit moet vir julle sê hoe verskriklike plek dit is. God se hart is om mense te red. En daarom verkondig ons nie 'n evangelie van hel nie. Ons verkondig die evangelie van verlossing van die hel. Verlossing van dan nou hierso sonde en straf. En straf. So, Kolossense 1 vers 14 sê, deur die Seun het ons verlossing verkry van en vergewing van sondes. Ouens, die duivel wil vir my en jou 'n nekslag toedien. Deur om ons die heeltyd te herinner aan ons ou lewe, aan ons sondes wat ons aangevang het, aan die dinge wat verkeerd was in ons lewe, aan die dinge wat nie reg is nie. En ouens, dalk sit jy hierso en jy is nog verknog en vasgehou en die duivel hou vir jou vas aan al daai goed wat verkeerd was in jou lewe. Dit gaan maak dat jy nie vir die Here werk nie en dis presies wat die duivel wil hê. Want hy ons al vir mekaar gesê, maar ek is nog nie daar nie. Ek moet hierdie goeders uitsorteer. Ek moet eers hierdie ding en daardie ding uitsorteer in my lewe voordat die Here my kan gebruik. Julle, daar's net een woord daarvoor en dit is nonsens. My ondervinding is, hoor jy, dit maak nie saak hoe sondig jy is nie, jy kan 'n stoel ronddra. Ek hoor jou nie, Alex. Amen. Was hy? Maak nie saak nie. Maar weet jy wat? Die feit dat daai ouens kom sonder stoele, ek sê nie al die ouens wat hier stoele ronddra sondaars nie, asseblief ouens. Ek dink nie ek werk nou vir jou nie, ek werk nou teen jou. Maar nou as jy tussen 'n klomp gelowiges en jy is besig om jou hande te gebruik en jy is besig om jou voete te gebruik en jy positioneer jouself tussen ander Christene, as jy gaan toelaat dat die vyand of mense jou die hele tyd herinner aan goed wat jy fout gemaak het in die verlede, jy sal sink. Dis 'n nekslag wat die duivel my en jou wil toedien. Jy mag dit nie toelaat nie, jy is nie gemaak. Die Here het jou vergewe, vergewe jouself, staan op, beweeg aan. Amen. OK, tweede nekslag wat die duivel ons wil toedien, is slavernij. Christus verlos my ook van slavernij. Hebreërs 2 vers 15 sê, God het die duivel vernietig. Ha, is dit nie 'n mooi vers nie? Hoor gou, is dit, wie van julle is taalkundig is? Ek wil dit gesien. OK, wie van julle het matriek Afrikaans gehad? OK, wie van julle weet Afrikaans is 'n taal? Ek wil net sien, is allemaal by. OK, so, kom spraak met julle, ons kan daarmee werk. As ek sê, God het die duivel vernietig, is dit toekomstige tyd, Here of verlede? OK, wie sê ek het nie idee nie? Kom ek sê weer, die woord het gee dit weg, nê? God het die duivel vernietig, is dit? OK, wie stem verlede tyd? Kijk, vir die rest van julle wat julle hande nie opgesteek het nie, dit was die antwoord, hoor. Net, ek wil nie hê julle moet die hele preekie sit en wonder wat het nou gebeur nie. OK, so, dis verlede tyd. Hy het dit reeds gedoen. Ons hoef nie slawe te wees van sonde nie. Ek hoef nie aan te gaan met my ou lewe nie. Ek is verlos daarvan. Ek is verlos van slavernij. Daarom, ouens, jy kan nie een sonde noem vandag hier om te sê, ek is gelowig, ek is vasgevang in dit, ek kan myself nie help nie. Jy kan losbreek daarvan. Die Here het vir jou oorwinning gegee. Dit is wat hierdie helm jou van herinner, dat ek is verlos. Ek hoef nie meer hierdie nekslag te vat nie. En nou, is daar verslawing is in jou lewe van een of ander aard, dan wil ek jou vraag, is jy kind van die Here? En as jy sê ja, dan wil ek vir jou sê, jy kan opstaan teen dit. Jy kan losbreek daarvan. En party verslawing is ernstiger as ander, nee, maar verder is dit 'n algehele slavernij van sonde, breek los daarvan, dit neutraliseer jou, dit haal jou uit. Dis nie wat die Here vir jou wil hê nie. Die derde nekslag wat die duivel vir ons wil toedien, is een van angs en vrees. Een van angs en vrees. Christus verlos my ook van angs en vrees. Nou gaan nou vir julle in konteks. Hebreërs 2 vers 14 tot 15 sê, aangesien hierdie kinders mense van die vlees en bloed is, dit praat van die mense buitekant die kerk, wat nie in die Here Jesus glo nie, wat ongelowig is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel te vernietig, ons het dit nou net vir mekaar gesê, om hulle wat uit vrees en dood hulle lewe lank in slavernij was, te bevry. Die Here wil ons bevry. Hy wil vir ons bevry. Hy wil ons bevry ook van angs en vrees. En ouens, vrees en angs is nie die Here se wil vir ons nie. En ek weet nie waar jy lewe nie, maar dis een van sy handvatsels wat hy kry in my en jou lewe. Dis een van die nekslae wat hy ons toedien, wanneer ons verval in angs en vrees. Jy sit hierso, maar jy kan nie hier wees nie, want jy vrees iets wat by die werk moet gebeur. Jy het angstig oor iets wat op 'n ander plek gebeur. Jy sit hier so, jy wil graag die woord inneem, maar jy kan nie, want jou ore en jou oë is geblok, omdat dit die hele tyd is by 'n ander plek. Hoor jy, dit gaan oor die denke? OK. Ek is bevry daarvan.
Hoor jy, ok, het jy opgemors en dit geef vir jou vrees? Wat is die antwoord op? Gaan maak het reg. Ok, het iemand anders opgemors? Met ons dalk moet ons 'n organigram hier teken om te sê ja, nee. Ok, so het iemand anders opgemors? Kan jy dit reg maak? Gaan maak het reg. Kan jy dit nie reg maak nie en is buiten jou beheer, gee dit vir die Here. Dit is nie jou vrees en jou angst om te nie. Maar Johan, hierdie ding gaan my lewe raak. Hoor gou hierso. Dit is nie 'n verrassing vir die Here nie. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie en dalk het jy nie. Dalk het jy 'n paar besluite geneem in jou lewe wat jou heeltemal geruïneer het. As jy nou by die Here kom, die Here kan regmaak wat daar tereg te maak is. Hy kan vir jou help om aan te gaan waar dit nodig is om aan te gaan. Jy is nie meer 'n slaaf van jou ou lewe nie. Jy hoef nie meer in angst en vrees die hele tyd te lewe nie. As daar iets is om reg te maak, maak het reg. Anders gee dit vir die Here. Moenie dat daai goed jou vashou en terughou nie. OK. Next slag. Nommer volgende. Christus verlos my van hierdie lewe. Hy verlos my van hierdie lewe. En eintlik moes ek dit by die vorige punt genoem het, maar ek wou nie die vorige punt hierdie punt weggee nie. Romeine 7 vers 24 tot 25. Skryf, dit is op die raamwerk nie, Romeine 7 vers 24 tot 25. Okay. En ek wil nie met hom by die huis gaan lees. Wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Wat beteken dit? Wel, julle geweet tot nou toe, is daar 100% sterftesyfer vir almal wat gebore is, behalwe vir ons wat lewe nog. Julle het geweet. Behalwe vir Henog. Henog is opgevaar hemel toe. En Elia. Ok, so 2. So dis nie heeltemal 100%, maar julle is baie naby aan 100%. So ek het vir jou slegte nuus. Dit kan goeie nuus ook wees. Sjoe, dis daarom depressie om dit te sê. Maar as die Here nie gou kom nie, gaan ek en jy waarskynlik doodgaan. Ok, dit het beter afgegaan toe ek het vir myself in die kamer gesê. Ok, en dan kom 'n dag waar die Here ons gaan verlos van hierdie doodsbestaan. Kan ek vir oom vra om vir Bertu vorentoe te bring asseblief? Bertu, mag ek jou skuif? Sorry julle. Ek wil nou nie oor my eie helm struikel nie. OK. Wow, daar breek ek om. OK. Nou is daar 2. Bertu. Kom staan gaan hier voor by my. Bertu is baie bekommerd. Kyk, die van julle wat nie vir Bertu ken nie, Bertu het so 6-7 maande terug, dalk 'n bietjie langer al, sy been verloor, as gevolg van suiker. Okay, hier sit 'n paar van julle, wat een of ander ernstige kondisie het, jy het suiker, jy het arteritis, jou rug is nie lekker nie, jy het oë probleme, ek weet nie wat jou storie is nie, maar jou liggaam kreun elke liewe dag as jy opstaan. Daar kom 'n dag, wanneer ek en jy verlos gaan word van hierdie doodsbestaan. En daai vers sê, ons gaan 'n verheerlikte liggaam kry, soos vir die Here Jesus gekry. Ek het vir Bertu toestemming gevra, net as jy gewonder het. So Bertu, ek het vir jou goeie nuus. Jy gaan, ek weet nie precies wat dit gaan wees nie, Paulus sê ook, hoe dit gaan lyk, weet ons nie, maar dit gaan beter wees as wat jy nou het, ek kan dit waarborg. Baie dankie, ek hoop so. En elke keer as hierdie mense jou sien, dan gaan dit ons herinner ook, dat ons allemaal eendag verlos gaan word van hierdie liggame. Kan beteken dit, ons kan nou net aangaan met hierdie liggame soos wat ons wil? Nee, hierdie liggame, ons is ook rentmeesters oor hierdie liggame, amen? Ok, maar dit is een van die plekke waar die vijand ons aanvang. Ek kan nie vir die Here werk nie, want ek het dit of dit of dit. Julle, hierdie Bertu, hy woon omtrent elke liewe kerkaktiwiteit by. Sy grootste uitdaging is vervoer, want hy kan nou nie meer self ry nie. Ek hoor nou, jy het nogal self gery. Ek was nie so met die kar nie. Ek het 'n mikrofoon, jy nie. Dankie om thuis. Bertu. So eendag gaan ons verlos word van hierdie liggaam, maar ouens, pas jou liggaam op, man. Pas jou liggaam op, moenie jou liggaam opmors nie. Dit klink nou dalk vleeslik, maar dit is eintlik baie geestelik, want weet as die Here jou wil gebruik vir die volgende, weet, 30 of 40 of 50 jaar nog, en dan moet ek nie 30 sigarette 'n dag rook nie.
Stem julle saam? Dan moet ek mos my liggaam oppas en ek wil nie iemand, maar julle ek kan nie 'n bottel whisky uitdrink en dink dit is oké okay nie. Ek is mos 'n rentmeester vir die liggaam. Stem julle saam? Stem almal saam. So oké. Okay, so hierdie lewe, ons word verlos daarvan. Ag kom 'n dag. Nou. Ek wil met 'n paar ouens praat hierso. Want dalk sit jy hierso en jy is nie seker of jy 'n kind van die Here is nie. Jy is nie seker of jou verhouding reg is nie. En ek wil vir die volgende 3 minute wil ek net met julle praat. Maar met almal van ons kan maar luister. Hoe sit ek hierdie helm van verlossing die eerste keer aan? Hoe kry ek toegang om hierdie helm te kry? Onthou nou, dit is Romeinse standaard toerusting. Jy kan nie sommer as 'n gewone persoon in die straat gaan en vir jou ene gaan koop. Jy kan dit seker op die swartmark gaan koop as 'n soldaat afgesterf het of jy het een gesteel van 'n soldate wat dalk daar besig is, hy's gesneuwel daar. Jy kan dalk dit doen, maar jy kon dit nie wettiglik bekom nie. Net so kan ek nie, hier is die regte weermagklere nie, vir die van julle wat gewonder het nie. Die patrone is anders, ek kan nie, dis onwettig om die regte camo drag te koop. So hoe kry ek verlossing vir die eerste keer? Want weet julle, ek kan dalk hierdie klere op die swartmark gaan koop, maar ek kan nie my verlossing, ek kan nie vir Engel Gabriel gaan omkoop met iets. Ek kan nie eens dink wat sy met geld probeer doen het nie, maar ek kan hom nie omkoop om my by die hemel in te sneak nie. As my naam nie in die boek van die lewe is nie, dan sal nie toegang vir my nie. So, hoe kry ek verlossing? Wel, stap nommer 1, op julle raamwerke, bekeer. Bekeer. Handelinge 3 vers 19 sê, bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis. Ek wil julle moet dit hoor, ons God is 'n red God, hy wil verlossing gee. Hy wil dit nie terughou nie, hy wil dit nie moeilik maak nie, dis hoekom hy sy seun, die Here Jesus gee om aan die kruis te sterf, so dat ek en jy gered kan word. En bekering behels, ek draai weg van my ou lewe af, en ek volg die Here doelbewus. En dit moet 'n besluit wees wat ek neem, as ek nie die Here ken nie. En as jy vanoggend hier sit, en jy ken nie die Here Jesus nie, die kruis het nog nie vir jou werklikheid geword nie, dan is dit waar het begin. Jy maak jou oë toe en jy sê, Here, red my, ek wil wegdraai van my ou lewe. Stap nummer 2 is om te glo. Om te glo. In Handelinge 16 vers 31 sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Ach kom, dis nie net 'n wegdraai van my ou lewe, of nou probeer ek mooi lewe nie. Hierdie gaan ook om jou vertroue, doelbewus in die Here te stel en te sê, Here, ek vertrou U nou. Ek vertrou dat die kruis genoeg is vir my. Ek sit my geloof in U. Alex het mooi gepraat oor die skild van geloof. Ek lewe nou vir U, nie in dit wat ek self reg kry nie. Onthou nou, verlossing kan ek nie self koop nie. Ek kan nie die helm self koop nie, is iets wat vir my issue word. Net so gaan ek na die Here toe en sê, Here, ek stel my geloof in U, ek stel my vertroue in U, dat saam met daai helm van verlossing, kom die hele agtergrond en die hele, kan ek die Engels woord backing gebruik, van die Romeinse Ryk. As ek staan, verteenwoordig ek nie myself nie, ek verteenwoordig die Here Jesus. Ouens, wie verteenwoordig die Here Jesus saam met my? Ok, dankie oom Jan. Lekker duidelik. Ok, so stap nummer 3, So stap nummer 1, bekeer, stap nummer 2, glo, stap nummer 3, doen. Jakobus 1 vers 22 sê, julle moenie net die woord, hoor wat die woord sê nie, julle moet dit ook doen. Ons moenie net luister na die woord nie, ou vertaling sê, ons moet daders word van die woord van die Here. Wanneer ek nie hierdie, as ek nie my bekering en my geloof uitleef in dit wat ek doen nie, dan is my geloof mors dood, dan was het nooit eers werkelijk geweest nie. En dan die laaste ene is leef. Filippense 2 vers 12 sê, julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelee om soos verloste mense te lewe. Net nog eenetjie, Efesiërs 2 vers 10, hy het ons geskep om ons lewe te wy aan goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ons het nou een mannekampie naweek gehad en een jong man kom na my toe. Na een van die sessies, en na die sessie, ek dink het was, Alex, na jou sessie, was vrijdag aan, en hy sê vir my, Johan, ek het nie sekerheid nie. Ek het nie sekerheid nie, ek weet, ek is nie 'n kind van die Here nie. Ek hou van die dinge wat ek hoor, ek hou van wat ek sien, maar ek is nie 'n kind van die Here nie. En nou, weet nou, as iemand dit vir my kom sê, dan is dit soos, jippie! Weet jy, so ou is gereed, en ek, weet, dan is die volgende vraag, maar wil jy sekerheid hê? Wil jy kind van die Here wees? En ek, weet die onsekerheid, wat is, ja, kom, hoe doen die mens dit nou? So, jy gee jou lewe oor vir die Here, jy maak 'n oorgawe. En hy sê, nou, hoe doen jy dit? En sê, kom, ek stap saam met jou die pad. En Joshua, wat hier voor sit het,
vrijdag aan sy hart vir die Here gegee. Wil jy nie opstaan? Staan op vir die mense jou sien. Ja, Joshua, prys die Here. En weet julle wat nie, is, dit bemoedig my, dat 'n jong man soos daai, sê Here, ek wil U dien. Ouens, wanneer ons daar buite is, daai pronk, weet julle, dit was uniek aan die Romeine. Die Romeine het gedoen, so dat wanneer die soldate oor die bilt kom, dan kon die gemeenskap sien, hier is die vijand of dis die Romeine. Hulle kon sien, hoor jy, hier is die Romeinse, want dit was 'n unieke patent tot by hulle, dat as jy oor die koppie sien, hier kom die soldate, kyk jy na die helms, en dan kon jy sien, hier is vriend of hier is vijand. En ouens, op 'n manier moet ons dit vir die wêreld wees. Die pronk wat ons het, is nie ons eie nie. Dit is nie ons trots nie. 'n Pronk is 'n trots. Ek is nie trots op my eie dade of my eie werke nie. My trots is gefokus op dit wat Christus Jesus vir my kom doen het. Waar is dit? Dis in my verlossing. Want dit is wat mense na Christus toe trek. As mense kan sien wat Christus in my en jou gedoen het. Ek wil vir jou bid. Ek sluit hier so af. Maar ek wil tog 'n uitnodiging maak en ek gaan vir jou kans gee om te reageer. En dis 'n moeilike vraag, maar as jy nie sekerheid het vir oggend nie, en jy wonder ook, maar jy wil tog 'n oorgawe maak, dis vir oggend jou kans. En ek gaan vir jou daai geleentheid gee. Maar kom ons bid hier saam. Vader, ek kom sê vir die dankie, Here, dat ons die helm van verlossing kan opsit. Here, en dat dit ons beskerm teen die nekslae wat die vyand ons wil toedien. Maar Here, dan dink ek ook aan 'n jong man soos Joshua, wat sê, maar ek wil ook die Here dien. Ek wil ook 'n kind wees van die Here. Ek wil ook voluit vir die Here lewe. En ek weet, jy sit vir oggend 'n paar manne en vroue wat sê, maar ek wil ook 'n kind wees. Ek wil ook 'n kind wees. En Here, wil U nie die werk in ons lewens kom doen nie? Dalk sit jy en jy weet, dit was vir oggend jy. Dis vir oggend jy en jy wil 'n oorgawe maak aan die Here en sê, ag man, dit maak nie saak wat mense sê en wat mense doen nie. Maar dis ek wil daardie oorgawe maak. Ek wil vir jou vra om jou hand op te steek. As jy sê, dis ek. As jy sê, dis ek wil vir oggend 'n oorgawe maak aan die Here, want ek wil nie onsekerheid nie. Steek nou jou hand op. As jou hande wil opsteek. As daar niemand is nie, is dit reg, maar as daar iemand is, ek wil net kyk, ek wil nie iemand mis nie. As daar iemand wat 'n hand wil opsteek vanoggend, ek sien 'n hand. Dankie. Ek gaan vir jou bid spesiaal, maar ek wil hê jy moet 'n oorgawe maak. Volgende is daar nog iemand wat 'n hand wil opsteek. Kyk, ek sien nog 'n hand daai kant. Ek sien 'n hand daar agter ook. Is daar nog iemand hand daar in die middel? Ek kan daar 'n hand daar bo ook. Is daar nog 'n hand iewers wat ek wil sien? Is daar nog iemand wat 'n hand wil opsteek? OK. Bid in jou hart, daar's nog 'n hand. Bid in jou hart hierdie gebed saam met my. Maar bid ek met oortuiging en met oorgawe. Nie om hier uit te stap om terug te gaan na jou ou lewe toe nie. Bid dit in oortuiging om te sê, Here, U het hierdie werk in my begin. Filippense 1:6, die werk wat U begin, gaan U klaarmaak. Bid hierdie gebed in jou hart. Bid, Here, ek het sonde gedoen in my ou lewe en ek weet ek is verlore. En ek wil vanoggend vra dat U my sal kom red. En my sal kom nuut maak, want ek wil U kind wees. Ek wil U volg. Kom maak my 'n disipel van die Here Jesus. Dankie vir redding. Dankie Here dat U my ook aanraak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.